Iets wat baie opkom en wat baie mense oor praat is marinades. Wanneer gebruik jy watse marinade is die beste? Ons ken almal die goeie bottel marinade sous. Een van ons gunsteling plekke in Suid-Afrika waar soveel mense eet daarby Spur. My grootste probleem met marinade wat uit bottels uitkom oor die algemeen, is dat daar baie suiker is. Die oomblik wanneer jy suiker op iets sit, dan gaan dit definitief baie vinniger kan brand. En ook as jy marinade voor die tyd opsit op baie snitte vleis, is dit moeilik om daai vleis se vet mooi crispy en gaar te kry. So, ek sou eerder marinade, as jy marinade soos dit wil gebruik, sal ek dit eerder na die tyd bysit of liggies bys met dit amper op die einde van die kookproses. My gunsteling ding om te doen as ek marinade wil maak, is om te begin met 'n droë rub wat dieselfde geure amper gaan hê as wat ek na die tyd wil bysit. So as ek dink aan iets soos hierso, ons het suurlemoen, ons het olyfolie, ons het 'n klein bietjie Italiaanse speserye, dit is oregano, en ons het 'n klein bietjie rosemary en thyme in. So ek sal definitief dit gebruik op hoender of vis, dalk selfs eerder 'n vark. Die oomblik wanneer jou vleis afkom warm van die vuur af of van die pan af, dan sal ek altyd 'n klein bietjie dan olyfolie en van my suurlemoen bysit en die vleis laat rus. So vorm hy outomaties amper 'n bietjie van 'n sous wat jy dan bo die vleis kan sit. Een van my ander gunstelinge wat ek altyd gebruik dit baie keer as ek 'n goeie stuk steak gaar maak, is 'n goeie barbecue spice weer eens. Ons rub voor die tyd, ons braai. As dit afkom terwyl dit warm is, 'n goeie skoot botter, my gunsteling sherry asyn, dalk iets soos 'n klein bietjie gerookte paprika, en as ek lus is vir 'n warm gaatjie, 'n goeie chili olie. Weer eens, droë rub, maak gaar, haal af en in die rusproses sit jou nat bestanddele by wat jy dan net bo die vleis kan sit soos wat jy dit bedien. Weer eens genoem, daar's niks fout met 'n bottel marinade nie. Wees net versigtig vir die suiker wat daarin is. Gebruik dit dalk eerder na die tyd as voor die tyd.